nie kan praat. Ja, Willemse van Onselen en Wentzel. Linus en Hennie begin het gestryd, die skerm is al oud geweest. Dankie Hugo. As jy my sal verskoon van ek staan, net uit respek uit. Dames en here, daai klomp manne wat daar agter so verdrink is. Ek wil hierdie ding kap, Chris kap, jy teen die glas, dan hou ek hom op en dan laat ons hulle almal se aandag kry. Sorry, ek moet drink. Dames en here, van my kant af net, almal het vir Chris dankie gesê. Ek dink ons moet net weer vir Chris dankie sê. Dit was 'n pragtige inisiatief. En as dit volgende jaar weer gaan gebeur, dan gaan ons mekaar weer sien. As dit nie gaan gebeur nie, en dit gebeur eers oor 40 jaar, dan moet julle mekaar vanaand groet, want dis 'n klop van julle wat hier gaan wees. Dan wil ek moet uit my perel daar uitpraat, en ek gaan nie so lang soos die Engelse tannie vroeër vanmiddag praat nie, maar namens ons klomp perelmense wil ek net sê, wil ek help, ek hoop jy dra dit oor aan Jan Loubser, dat hy ons goed kan hoor. Om Jan, jy het die perelmanne gebring waar hulle is. Baie dankie. Jy is ons hero. Thank you om Jan. Dan wil ek net oor Chris Willemse vir julle iets sê. En ek wil vir Jackie Lester, jy het al die storie gehoor, Gideon het dit al gehoor, Ernst het dit gehoor, Theo van Ruben het dit gehoor, maar ek wil net vir julle vertel oor Chris Willemse, groot vriend van my, suksesvol besigheidsman, hy is in die hospitaal, en ek werk vir my die kliniek, en dit raak my plig om vir Chris te gaan kuier. Ek kry vir Chris in die hospitaal, ek sê Chris, vir wat is jy hier? Hy sê vir R1000 'n dag. Ek sê Chris, dis nie wat ek bedoel nie. Ek sê, wat het jy? Hy sê ek het net R500. Ek sê Chris, dis nie wat ek bedoel nie, wat makeer jy nie? Hy sê ek makeer die ander R500. Jammer dat ek so lang gepraat het, baie dankie. Ja, julle, in die perel, en Jan Loubser het julle geweldig baie gedoen. Jy het die storie vertel van Dirkie Swenke. Jy nie dit vanaf wat ons deel nie. Ja, ek dink Dirkie Swenke, om Jan onthou hom goed, was 'n ou wat vir jou moeg kon ry teen sy spoed. En sy spoed was argumentshalwe 35 km/h. En om Jan het vir ons daai taktiek geleer op die baan, die tips gegee en gesê, moenie Connie Swenke 35 ry nie. Ry met hom 32 of ry met hom 38. Hy kan nie accelerate nie. Soos as vir arme Connie so moeg ry, ek dink hy het opgehou fietsry. Dankie Linus. Daar draai man. Ja, ons kan nog 'n week praat as ons met Chris en Hennie op die stoel. Chris, hierdie flashes wat jy kry. Ek weet ek gesê jy het nie maar so mooi stuk dink, maar miskien nie die slimste nie. Maar as dit kom by nuwe gedagtes, is uniek. En jy kom met die mees ongelooflike dinge voor 'n dag. Slaap jy nou oor? Kom dit maar net ure? Nee, hierdie bijeenkomst, hierdie unie, is en ek het baie idees in my lewe, ek dink aan dinge en goed, maar hierdie ding, ek het baie gedink aan die unie, want ek het jare toe ons die Velodrome begin het ons het unie gehad, maar hierdie spesifieke unie is gedoen deur 'n goeie vriend van my, maar ek kan by die saadjie my geplant. En ek moet vir my kennis gee. En ons het besluit so in 2016 dat ons van dit unie hou, ons het 8 ons mekaar gekry, ek het laat gekom natuurlijk altyd, ek het gewerk. Hulle is komhoubous, hulle werk nie meer, af met die manne. En toe soms ons van 2016 weer unie hou, die 10 November te werk vanmiddag, sê hulle, waar is die bloody unie jaar? En ons besluit oor die datum. Ek sê, ons kan nie Desember maak nie, want jy weet, dis ons besigheid, ek moet vir Linus in Vlaanderen en Lombard maak. Hulle kan nie al die besigheid kry nie, so ek kan nie die dinge organise nie.
'n pan bietjie vir jou, hoor. En dit was dus op 27 Januarie. En ek het nooit gedink dat this event that we said we're going to make is of 8 guys, it's got to be 3 guys, so we need to get 30 guys together. And it would have been in the parking lot behind Crystal and the cycles, and I never thought it would have been where we are today. It just went bigger and bigger. En ja, dat is 'n goeie team effort. Nie net deur Miller, myself nie, but every person got to get the credit who has sent SMS's on Facebook. Everyone who has shared this thing, I thank you all. You all are guys that made this event so big. Thank you. Ja, dames en heren, Ons like it the glory, but you know. ons sê nog 'n bietjie eer teen hulle. Ons het verskeie wêreldkampioene, ons het mense wat in hulle ou dag wêreldkampioene geword het, onder andere Linus en mountainbike, ons ander wat snaakse items gery het en wêreldkampioene geword het. Ons man kan nie dood. Hulle wat kan nie dood bossies ken, robotsies. Hendrik Edward Wentzel. Julle het al ooit gedink om op te hou met ry? Ek geniet my sport. Ek ry nie meer so baie nie. Saterdagoggend, maar daar het so bietjie, ek kan nie meer swem nie. As ek van die oggend wat ek aan het, kan nie die arm lig nie. Sonder die helmet natuurlijk. Sonder die helmet, ek het nie die helmet nodig nie, want ek kom my kop vol. Ek het baie op my kop geval, so ek kan dit gaan 'n verskil maak nie. Wat meng in die meeste met jou drinktyd? Wat meng die meeste in by jou drinktyd? Nee, ek moet vir sê, ons oefen het elke Vrydag. Dan kom ons daar by ryke werk vir Peugeot Cycles. Dan is daar Bernard Martini, hy is net 'n Jood, waar is hy? Dan Vrydag maar het ons jou chips en Guinea Gold Amstel. Dan besit ons wie gaan nou wen. En so dat ons een maandag marathon woensdag wiele. Ons was in die WP-span geweest by die Saterdag en die Terrels, so dan die donderdag, ek en jy in vrede, dan gaan ons na die skou. Jy was gesê geweest nie ons hier, hè? Ja. En wat gebeur toe? Nee, val ek. Hoe het jy geval? Ek van die bane gery. Is in die Parel? Ja, ek het gedog ek hierdie ouens uit, val ek op die. Ek sê niks verder nie. Jy was in Suid-Afrika. Jy en hier op die stadion, vandag se jong mense dit keer is 'n journey. Ek persoonlik is van hulle agter die Wespas. Hierdie en Robbie Dallas al. Jy saam met Chris, ons saam met Andy se vyse. Was dit een van jou gunsteling items geweest? Ja goed, absoluut. Want ek het geweet ek gaan wen. Dit is so maklik soos dit. Ek het Andy het my een hand gepuis op die Bellville. Ek voel daarvan, nou sien ek verbaar hier so vir my baan ons. Die man begin nogal stadig, want hy wil nou lekker opwine. En ek het vir Andy voor my. Sorry, so die water sê Rabbi. Ook, dit is nou. Maar in elk geval, een ronde later, want is ek verby baan ons. Maar wat eindelijk gebeur het, my swaar Jan Smit het vir Hans Degenaar agter hom. En Hans het 'n staat voor my gekry, wat 'n bietjie vinniger was. Ons moes in die backslide afgaan. Toe skree ek, Hans is af. En maak ek sommer die hoe die man. Jo, goed. Weet jy wat jy sê? Sien jy daar so by? Nee, maar Kom ek terug. en toe ek nou skree, Hans is af te maak, Jan die petrol toe. En daar is Hans agter in die rouler vast wat agter op die westel was. En toe kom het verby. Maar nou sê vir Andy, soos ons gaan, ek moet vled wees. En ek skree vir Andy, vinnig terug. Hy sê vir my, I can't go fucking faster. Jy weet, in sy woorde nou. So jy weet, dit was net so 'n lekker wedren. Ek het een keer verloor, en dit was teen Eddie geweest, dit was my eerste wedren wat ek gehad het, agter die, maar Eddie was daai tyd op feit geweest, te veel nog 'n vroumens vir my, om die Wespas te ry voor. So sy sê, Eddie, ek vat nou niks weg van jou nie, maar ek dink as sy 'n bietjie meer wake-up was, sy geweet het wat om te doen. Hugo, goed die verder. Ek moet vir sê, ek het baie onder baie kapteine gery. Daar was Linus geweest en daar was baie ander mense. Maar seker die slimste kaptein
wat van wie ek gery het, behalwe Ellen Dippel. Ellen Dippel was briljant geweest. Was my ou vriendjie langs by Linus. Van die Parel, dit was baie goed geweest. Linus, hy was 'n briljante kaptein, altyd ons lekker gesê hoe ons ry hier en bietjie donker geweest, slim geweest, jong, verdomme jong. Maar dan, kyk, die beste Madison paar was soos ek wil ek nie baie gery nie. Ek het sommer na die Madison afgeklim, daar langs die Parel gesit, en ek moet vir sy wiele self opspreek. Kyk jy, ek is groot geweest, hè, maar 'n Madison is 2 mense. Maar die een wat wen, is die ou wat die glory kry. En ek het afsag 2 keer achter mekaar gewen. Maar hy het so, sy skouer is vandag in sy moral. My sien nie like 'n skouer van die groot gewigte stoot. Nee, ek moes 'n skouoperasie na, ek in sy Madison daar ondergaan, want die skouer is heeltemal nie so gesluit. Wat is daar maar in elk geval. As gevolg, ek het 108 laps op die ou Bellville. Dan ry... 104 laps, hy het 3 laps gery. Ja, maar nee, het hy nie 8 gery nie, want hy het sy skoene uitgetrek, as sit hy en wag vir my om in die ronde te gaan. As sit ek daar by my burgie waar hy sê, Willemse, vat nog 10 rondes, jy kom nou. Maar kyk, Ek ken hy storie, ek was daar. ek het hom goud gegee, hoor. Maar Peer, Chris het ook vir jou gesê, hy is hier die wedden te wen nie, om die wedden te ry nie. En af en toe gesê, jy nie weg doen, ek sal die laaste 5 ronde gaan wen. Dames en heren, Wentzel, Linus van Onselen en Manus van baie dankie. Maar ek wil net sê, die ou wat hier so sit. Ek wil nou daar praat. Ja, ek het boksing, het ek 4 tweedes gehad, en hy is een van die wetters wat my gewen het. Die ou wat hier so sit. Also has got a quick question. No, not a quick question. I want to Hugo, dankie. Ek wil net eintlik sê, die 3 manne hier, hulle is ongelooflik. Ja, my Afrikaans is nie so goed nie, maar in elk geval, ek kan net sê, Wentzel, you know, if we didn't have all these other riders, I couldn't have won that day. And it's true. Second, en ek het nie, ek sal nou die beker vir jou gee. En dan vir Linus, dis echt waar, hy is baie slim die Linus. En Chris wel, he's Mr. Mischief Maker. Maar hy is 'n skelm, ja. Maar die storie is net 'n paar uur oud. So vanmôre ek is in Riebeek kasteel. En ons is besig om hier aan te kom en daar's wat noem jy dit, sort of nee, girlfriend nie, maar dit is 'n winkel wat verskillende dinge verkoop. En daar's die ou wiele. It's a security fence. So my vriendin sê ek wil net gou, jy ook hier aan. Ja, jy vat altyd Willeke. I mean, Willeke, jy moet nie sit en luister, né? Okay. So, my vriendin sê, ek wil net gou 'n kikkie neem, staan voor die wiele. So, ek staan daar, sy neem 'n kikkie, maar die eienaar staan en sê, ja, jy weet, as ek geen besigheid het, dan vra ek R20. So ek sê, maar jy is seker die eienaar, né? Sy naam is Paul, ek sê, okay, ek sê Walter, aan kennis. En hy sê, ja, hulle noem my die Chris Willemse van Kasteel Riebeek. So, ja, so, Linus, ek weet jy het ook 'n winkel, maar die storie soos ek sê, hy brand homself baie goed. So, Okay. Dames en heren, ek is jammer, maar ek en Chris is 'n bietjie in kompetisie met mekaar. Maar u moet onthou, ons het almal seuns, ons het almal kinders wat ons wil die hoogste sport en besigheid en fietsry laat bereik. En Hennie Wentzel is ook 'n seun, nou kon hy sit daar. Nou een aand sit ek hier in die kroeg en ons drink dit dop en ek luister nou na al die manne. En Konrad praat oor Hennie Wentzel. Hy sê, my pa het al die jare fiets gery. En ek het my pa se vernagste. As my pa dart speel, hy gooi so na die dartbord toe. Voor daai dart die bord kan haal, want my pa hom al gevang.
Toe moet Leonardo my seun opbrek, en sê nee, maar my pa, Linus, hy skiet pyl en boog op 50 meter, en as hy snaar los, dan hol hy vorentoe en hy vang hy pyl voor in die bord aangaan. Toe moet Chris, waar is klein Chrissie? Toe moet Chris sou brek oor sy pa, toe sê nie, my pa werk by Chris Willemse cycles, en hulle maak 5 uur in die middag toe, maar hy sal 4 uur by die huis al. Dankie Linus, dankie Willem. Koos goed vir die pad. Linus, baie dankie. Dankie vir die komment.